Baie welkom bij ons Colossense Bijbelstudie hier op Vita Dei. Ons moet begin vandaag met Colossense hoofdstuk 1 vers 18. So ons is so min of meer in die helfte, al een bykie oor die helfte van ons eerste hoofdstuk in Colossense. Net voordat ek aangaan, by voorbaat een lichte verskoninkie. En dit is, ek het een evense kuggerigheid in my bors, selfs terwyl ek nou hier praat. Voel het van ek wil net begin hoes, so as ek hoes, verskoon het maar, ek gaan het probeer demp. Maar dit gaan dan baie eenaardige lichaamsreacties van my veroorsaak. Maar toe maar wat, soos die oom sê, this too shall pass. Lieflike boek waarmee ons bezig is, Colossense hoofstuk 1, so krachtig. excuse that. ons het, ja, ek wil nou nie herhaal wat het ons alles gesê nie, maar dit voel vir my, terwyl ek nou hierdie video doen, dit voel vir my, ek wil nou eindelijk weer een recap doen van die eerste 17 versies, want het is so krachtig en diepgaande, en hoe meer ons dit hoor, hoe meer sink het in, en hoe groter is die effect op ons levens. Dus ook om, jy moet die woord kans gee om in jou in te trek, soos, ek weet nie, watse beelde sal een mens gebruik, roulijn olie en hout in trek, wat het nodig het of iets, ek weet nie wat, denk jy in een kreatieve manier om het te sê, maar die woord het nodig om in te trek, in ons lichaam en in ons levens, sodat ons die wil van God kan leer ken, dat ons kan leer ken wie hy is, en dat ons een leven kan lewe wat hom wel behaglik is. Daardie leven, net vir interessantheid, word aanbidding genoem. Aanbidding is nie een aksie in sang nie. Aanbidding is een kwaliteit van leven. Is waar ek my leven toewy aan God, dit is aanbidding. Jy kan staan en aanbid op een sondag, en dit kwalificeer glad nie as aanbidding nie. Dit is heeltemal moontlik. Jy kan al die regte woorde sing. I love you, Lord, I lift you up, you are the glory, jy kan al die wonderlijke goed sê, wat lof aan God bring, maar jou leven is nie toegewy aan God nie, en daarom is daar die offer nie aanneemlik nie, is nie een welbehaglike offer nie. Ek denk aan Petrus wat sê, laat julle opbou tot een geestelike huis, wat geestelike offers bring, wat aan God welbehaglik is, of welgevallig is. So is moontlik om offers te bring en het kwalificeer net glad nie. En dis die belangrike ding. Terug nou by die punt. Hierdie punt is, hoe meer jy die woord lees, hoe meer suig jou hart hierdie waarhede in en hoe meer gaan jou oë oop vir die werklikheid en waarheid van God. Nou, ons gaan nou nie die recap doen van die eerste 17 versies nie. Ons val sommer net in by vers 18. Ek vertrou jy het die vorige video's reeds gekyk. Vers 18 sê, en hy praat van Jesus, is die hoof van die lichaam, namelijk die gemeente, hy wat die begin is, die eerstgeborene uit die dode, sodat hy en alles die eerste kan wees. Nou, hier is die belangrike gedagte wat Paulus probeer uitleg. Ek gaan aan die onderkant van die versie begin, en om net so'n bietjie opwerk na waar ons begin het met vers 18, net so enkele kommentaarkies. Die doel van Paulus se skrywe is om te wys dat Jesus in alles die eerste is. Dit gaan alles oor hom. Uit hom en deur hom is alle dinge geskape. In hom hou alle dinge stand. Hy is die hoof van die liggaam. En hy is die primarius van God. Hy is in Grieks, die woordkie, is nogal so'n lekker woord as jy om hoor, ho protokos. Hy is die eerste. Die primarius, is wat die woord primarius beteken. Hy is die primarius. Alles gaan oor hom. Hy is die hoof van die lichaam. So die doel van Paulus se skryf is om te wys, dat Jesus is nie 'n addendum of deel van 'n plethora of 'n versameling van ander goed nie. Hy is die eerste. Daar is niks wat by hom kers vasthou nie. En alles gaan oor hom. Ons fokus is op hom. En wanneer ons fokus op hom is, leer hy ons die koninkryk van God. Dit help nie. Jy leer
ek gaan nou die woord sogenaamd gebruik, want ek het nou 'n rede hoekom ek dit doen, maar ek gaan dit daar indruk. Dit help nie, jy leer die sogenaamde waarhede van die koninkryk, sonder die absolute sentrale fokus van Jesus nie. En dit is wat baie mense beleef. Miskien beleef jy dit ook so. Jy beleef in jou christelike belewenis, waar jy nou ook al betrokke is en verbind is, watter gemeente of groep of so aan, jy mag dalk die volgende belewe. Dat jou hele christelike belewenis is die blootstelling en leer van honderde of dalk duisende geestelike goeters. Jy leer van, ach ek wil nou nie voorbeelde noem nie, want is altyd gebrekkig. My lys is altyd gebrekkig. Voel ek altyd, ek sê dieselfde drie goeitjies oor en oor. Maar ek bedoel as honderde. Jy leer nou van, sê nou maar, ek gaan nie sê nie. Jy leer een klomp geestelike goeders, klomp dingetjies. En jy leer en jy leer en jy leer en die ou sê dit en die ou sê dit en net soos jy hierdie ding nou voel, jy nou onder die knie gekry het, kom hier een hele nieuwe ding uit en o, jennetje, jy nog nooit van dit gehoor nie. En daar is en o, wat, jy was nog heel tyd, jy gedink, jy is een christen, jy weet en so aan, maar nou kom jy achter, maar jy weet nou nog nie van hierdie geestelike ding wat iemand nou hier opdiep, kom ons sê nou maar bloedlijn vloeke, of wat ook al nie, enige iets nou daar, vul de blank, en, oh, yes, like, nou moet jy dit leer, oh, jy moet nou dit, en, nou ja, na 20 jaar van dit, kom jy later achter, maar jy het jou moeg en siek en sat gehardloop, van bakboord na stuurboord, van hierdie ou sê dit, en daai ou sê dit, nou, die oomblik wanneer jy hierdie gevoel kry, jy voel dat terwyl jy nou na my, soort van verduidelikingkie luister, voel jy, maar dis jy, dis jy, jy soos die jong man wat vir my sê, ek soek die reset knoppie, nou as jy dit voel, en jy beleef dit, dan sit in alle waarskynlikheid aanduidend, dat Jesus in jou hele fokus en lewe nie die eerste is nie. Nou, dis een stelling wat ek maak, jy kan homself toets, nou luister wat ek sê, want hier is belangrik, excuse as ek het nou oorverduidelik, maar ek dink dit is belangrik, wat ek nie vir jou sê nie, is, ek sê nie, dat Jesus is nie op jou toneel nie, hy is op jou toneel, jy begin gebede in sy naam, jy aanbid hom, jy praat van hom, hy is daar, Jesus is daar, maar hy is op die toneel, hy is nie die eerste nie, dis nie vir jou waar oor alles gaan nie, dis Jesus is so half een vakkie in hierdie hele versameling van een geestelike versameling. Ja, het help as een mens sy woordeskat bykie meer uitgebrei is. Maar dis die probleem. Die probleem is, Jesus is nie hoprotokos nie. Hy is nie die eerste nie. Hy is nie die absolute enkelvoudige focus wat jy het nie. Jy het vir Jesus, vluchtig kyk jy na hom, en so, en dan kyk jy na dit, en dit, en dit, en dit, en dit, en dit, en dis wat jou moeg maak. En dit sal jou moeg maak, daar is nie een immuniteit teen dit nie, dit sal jou totaal en al ten gronde rig, want Jesus is nie in jou lewe die eerste nie, hy is op die toneel, maar hy is nie die eerste nie. As jy wil, kyk op hierdie YouTube kanaal, het ons maande terug, of een jaar of dalk meer terug, ek kan nou nie onthou nie, een videokie gemaakt genaamd Die Markies Tent. Is sommer net een analogie, maar gaan kyk een bykie daarna, oor die mense wat die tent opstel, en dan het elke ouwe touw en een pen, en elke ouwe kap, en allemaal sê, en hou die tent op, en so aan, maar die mas van die tent, is nie in plek nie. En daarom kry hulle niks reg nie, en het is net chaos en verdeeldheid, en een klomp ander dinge. So, hier is een regtig, een baie belangrike ding, wat Paulus hier skryf, en die rede hoekom hy dit skryf, die rede hoekom hy dit skryf is om vir die Kolossense hierdie een ding te vestig in hulle harte en hulle lewens. Want daar is mense in hulle midde wat vir hulle goeders begin leer, wat vreselik geestelik klink, A en B hulle ongelooflik de mekaar maak. En, excuse,
en see, hulle begin verwar in die sin dat hulle van Jesus begin wegdrywe. So Paulus kom met hierdie brief en sê, wow, wow, stop het, dat is net een protokos, hop protokos, en dis Jesus. Hou net hom in die oog, en alles wat jy van God moet leer, en hy gaan het later in Kolossense baie mooi verduidelik, alles wat jy van God moet leer, leer jy by hom. Hy is die openbaarder van die wil van God, en die koninkryk van God, en die lewe van God, en die wil van God, leer by hom. Nie iemand of iets anders nie. En enige iets wat kompetisie raak vir die posisie van Christus, moet jy weet, kom nie van die gees van Christus af. So hy is die hoof van die gemeente, die eerste deel van vers 18, kom en sê net iets van dit. En dit is, ons sê, ja, hierdie is 'n baie belangrike ding, want, nou, ek gaan nou gevaar loop om dit nou nie ordentlik vir jou te sê nie, omdat ek het al soveel keer in die verlede gesê het, by soveel geleenthede, en dan voel ek ou nie, man, allemaal weer daarvan, jy weet, sê dit net, en gaan aan, maar kom ek spandeer net die laaste paar minute van hierdie video net op dit. Jesus is die hoof van die gemeente, uit Paulus se hoek waaruit hy praat, en uit die waarheid dat Jesus hoprotokos is, die eerste, is het belangrik om te verstaan, dat Paulus nie van Jesus as die seremoniële hoof van die gemeente praat nie. En baie mense, christelike mense, sy hele belewenis van Jesus die hoof van die gemeente, is bloot net seremonieel. Jesus is die hoof van die gemeente, ja, dis wat ons sê, tydens die erediens, met die behoorlike liturgie en liturge wat in plek is, en die behoorlike atmosfeer, kan ons hier lees en sê, Jesus is die hoof van die gemeente, maar dis bloot net theorie, terwyl ons weet in die praktyk, dat die regte hoof van die gemeente is die mens. Dis organisaties, dis synodes en moderators en voorsitters van die en kommissie en die predikant, of het nou die dominee of pastoor is en of die ou nou graag na homself verwys as 'n apostel of 'n profeet of een of ander gesalfde of geseende of hoe hy hom ook al wil bemark, dis die ware hoof van die gemeente. He calls the shots. Natuurlik, sê hulle. Nee, maar hulle hoor van God. Maar ons weet, dis nie waar nie. Want die rigting waarin ons meestal gelei word, is niks te doen met die waarheid, karakter en gees van Christus nie. En Jesus is net die seremoniële hoof. Maar Paulus sê, jy het dit heeltemal mis. As jy daar gekom het, in daardie moeras, is jy so ver verdwaal, dat het amper onmoontlik is om jou te gaan haal. Amper, sê ek, want vir alles, vir God is alles moontlik. Is alles moontlik, maar vir die meeste mense is dit so 'n ver plek, dat menselik gesproke, kan jy die mense nie gaan haal in die moeras waar hulle bevind nie. Is die gees van God hulle nie daar uithaal nie, is dan net die hoop nie. Hulle hele wereldbeskouwing en siening en alles, binnen in die raamwerk van die kerk, is so gevorm, dat Jesus is bloot net, 'n filosofiese, theoretiese, of hoogstens seremoniële figuur, en die res is alles in hulle hande. Dis ons, papie, wat hierdie scene ran. En dis 'n verskriklike plek om te wees. Paulus sny hier die waarheid baie reg uit om te sê, die hoof van die gemeente, die uitvoerende hoof, die gesaghebbende, die enigste gesaghebbende, is die Seun. Hy is die hoof van die gemeente, so dat hy in alles die eerste kan wees. Daar is 'n groot skare van rebelle teen die gesag van Christus in die kerk. 'N groot skare. En net voordat jy begin dink wie almal sou kwalifiseer as 'n rebel teen die gesag van Christus daar buite van die bekende name wat jy ken, wil ek eers vir jou vra, oorweeg dit baie sterk. Is dit nie dalk jy nie? Maak seker in jou eie hart, dat dit nie jy is, wat die gesag van Christus teen dit rebelleer, dat dit nie dalk jy is, wat glad nie verstaan, wat dit beteken, dat Jesus die hoof is van die gemeente, dat hy die primarius van God is, en dat die uitvoerende gesag, alle gesag, in sy hande lê nie.
elke knie zal buigen.